Baie goeiemôre aan elkeen van u en natuurlik almal wat daar oor die internet saam met ons inskakel. Mag vanmôre vir u regtige vreugde hier in die kerk wees. Teenwoordigheid van die Here is sekerlik by ons daar by die huis net soveel soos by die kerk. Die Here is nie bietjie by ons of baie by ons nie. Die Here is altyd by ons. Maar die erediens is so wonderlike en 'n persoonlike geleentheid en waar die Here vir ons opdrag gee dat ons hier sal wees. En mag u elkeen saam met ons dan ook so die gemeenskap van die Here beleef vanmôre. Ronnie, jy mag jou stoel nader skuif in die heater. Jy's baie welkom. Ek sien jy het stadig verbygestap, so jy kan maar so 'n bietjie nader trek, is reg. Goed. Afkondigings, ons het nie vreeslik baie nie. Vanoggend vir die kinders en die ouers is nommer 18, ekskuus, les 18 verbondsonderrig les 18. Bybelstudie, môre aand om 6:00, ek het so 'n klompie interessante vrae gekry, waarna ons môre aand gaan kyk. U is baie welkom om 6:00 by ons in te skakel. As u 'n kragonderbreking het, dan gaan ons voort. Hier by die kerk is gelukkig nie kragonderbrekings nie, so dan kom saai ek maar net van hier af uit. So moenie dat die beerdkrag vir u terugsit nie. As dit by jou huis is, dan kan jy maar net later ingaan nie. Gaan net op die selle skakel in, en dan kan jy dit maar kyk wanneer jou krag ook al aan is. Onder lief en leed kom daarby ons gewone lysie by. Ons bid steeds vir Annika Foster in die hospitaal in Bloemfontein. Tannie Tinkie Wening se begrafnis was nou Vrydag en vra dat u steeds vir hulle en se familie sal bid asseblief. Dan oom Yuri Labuskaghni is siekerig. Adrie het vir my laat weet haar pa is siek. Dan kan oom Yuri en dan Nikkel Burger senior, Nikkel moes gaan vir 'n heupvervanging, hy moes gister al in die hospitaal ingegaan het, hy sou gister oggend ingeboek het en sommer gister geopereer geword het, en Vrydag het hulle toe laat weet dat daar nie meer plek in die hospitaal vir hom is nie, so dis onverwyld uitgestel, ons sal 'n bietjie later eers seker kennis neem. En dan het ek vir u gister uitgestuur, ek weet nie of u die hele boodskap altyd lees wat ek so op 'n Sondag stuur nie, maar ons kort 2 liter roomysbakke asseblief, as enige iemand vir ons kan help met 2 liter roomysbakke, as jy hulle volbring is dit reg, ek sal hulle leeg maak. As jy hulle reeds leeg gemaak het by die huis, dan kan jy van ons net die leebakke bring. Ons het so op 'n redelike permanente basis wat ons mense help met kos, en daar's 'n groep wat so elke tweede week ook vir 'n klompie van ons mense sop neem. So as u vir ons kan help met 2 liter roomysbakke asseblief. En weer eens, ek is bereid om u te help om hulle leeg te maak. U moet maar net sê, ek is gewillige slagoffer. Soos wat die oog van die dienskneg is op die hand van sy meester, en soos wat die oog van die diensmeisie is op die hand van haar meesteres, so is ons, o Here, onsse God op u, totdat u ons genadig is. Wees ons asseblief genadig, Here. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Amen. Kom ons sing 'n loflied. Nee, ons sing nie vanmôre nie. Ekskuus, my kop raas. Ons begin met ons skriflesing. Ons teksgedeelte is vir vanmôre. Ons preekgedeelte is Galasiërs 5. Galasiërs 5, ons maak vanmôre klaar as die Here wil met Galasiërs 5. Ons was nou al so 2 Sondae wat ons begin raak het in Galasiërs 5 en toe het ons grootendeels verlede week stilgestaan by Galasiërs 5 en nou maak ons vanmôre klaar met die teksgedeelte in Galasiërs 5. Verskoning. En as u u Bybels ook oop hou by Eksodus 20, ek gaan nou voordat ons bid, gaan ons saam lees uit die wetgedeelte in Eksodus 20. Ek gaan nie Sondag die mense afkondig wat al positief getoets het vir COVID-19 nie, bloot net omdat ons nie weet wie dit almal het nie, of wie almal so getoets is nie,
En dan het mense al vir my gesê, dis nie altyd makkelijk of lekker as iemand dit weet nie, want dit is asof mense jou amper 'n bietjie afsnaaks behandel, al is dit al 3 of 4 of 5 weke daarna. So ons dink aan almal wat al die toets deurgaan het, dit link my, dit is al reeds 'n ondervinding net om die toets te deurgaan. So sterkte vir u almal en almal wat by die huise moet wees, omdat daar iemand by die werk getoets het, jy is nie noodwendig siek nie, ouens wat vanmorgen inskaak, wat my gebel het, sê hulle harte brand om hier te wees, maar omdat dit nou die regte ding is om te moet doen, sterkte en seën vir u almal. Elke dag, nie net op Sondag nie, wees verseker dat ek ook vir u voortdurend aanhou bid. As die Bybels oop is by Exodus 20, voordat ons gaan saam bid vanoggend. Exodus 20 van die eerste versie af. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en in die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitdelik gebruik nie, nie misbruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom of haar behoort nie. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons bring vanoggend aan u die lof en die eer en die aanbidding, maar ook die eer betoon as die koning van al die konings en die Here wat regeer. En wanneer ons vanmorgen na Exodus 20 luister, of die wet luister, of die 10 gebooie soos ons dit ook noem, dan kom buig ons voor u as die koning, wie se woord die wet is. Here, vergewe ons wanneer ons u wil en u woord partykeer 'n bietjie verbuig en 'n bietjie sagter probeer maak om by mense aan te pas. En Here, al doen ons dit nie self nie, kom ons vanoggend voor u as 'n belydenis van die mensdom, as die aardbewoners, as mense wat in die groot mate nie meer aan u woord steer nie, nie meer u wil ken nie, nie meer hulle Bybels lees nie. Here, ons is jammer dat die mensdom u teleerstel. Ons is jammer, ons is hartseer, dat mense aan u ongehoorsaam is en so ook vir u hartseer maak. Here, ons kom bely ook die sondes van onsself, ons eie menswees, ons afdwaling, ons luister na die stem binnen ons eie harte, ons eie natuur, en wanneer ons natuur is in stryd met wat u Gees in ons harte wil, dan bely ons dat ons ongelukkig te veel kere na onsself luister. En wanneer ons seer kry en wanneer ons die pyn van hierdie lewe het, Here, dan kom ons altyd weer terug na u toe en dankie dat u ons weer in die teenwoordigheid ontvang. Dankie dat u ons elke keer weer afwas van ons eie vuilheid, afstof van die stofferigheid van hierdie sondige wêreld. Dankie dat u nie 'n pleister op ons plak nie, maar dat die bloed van u seun ons wonde kom heel maak. Dat u saam met ons opstaan, en dat ons weer nuut en van vooraf kan probeer.
Dankie vir die woord vanmorgen en ons pleitgebed is dat u die woord in ons levens en ons harte seën, dat ons in gehoorsaamheid hier sal uitgaan en sal doen wat u vir ons leer en vir ons geleer het. Ons bid dit alles in Jesus' naam. Amen. Galasiërs 5 vers 13 en 14. Julle broers, susters, julle is tot vryheid geroep, moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar julle byt en verskeer mekaar. Pas op, dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Vers 19. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skeurings. Afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge, ek waarsku julle, soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Die vrug van die gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die gees, laat die gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons moenie verwaand wees, mekaar uittart, of op mekaar afgunstig wees nie. Net tot sover ons skriflesing. Wie jy, kom help vir my. Ek het vir wie jy gevra met my kom help vandag. So, hier kom hy. Hy het sy masker op. Hy gaan, ek weet nie, kan die kamera, kom staan so my voor, dan kan hulle, ja, sy, kom staan hierdie kant. Wie jy, jy moet vir my die naartjie skil, asseblief. Moet ek omstaart? Ah, ok, kom ons kyk. Ek sal onthou by die volgende diens. Hierdie narkie is 'n taai een, lyk dit my. Ek sal my rekening stuur. Nou die interessante van 'n narkie, terwyl wie jy besig is, is dat binnen in hierdie skil is daar net een narkie. Dit is misschien meer narkies nie, nee. Dit is net een narkie. Maar een narkie het die hele klomp verskillende skyfies. Ja, ek onthou toe ons klein was, ons gesê versies. Ek weet nie waar dit vandaan gekom nie, ek weet nie wie het nog so gesê nie, maar ons het gepraat van versies. Baie dankie, dankie dat jy my uitgehelp het, jy kan maar weer gaan sit. Goed, so, binnen in hierdie skil van hierdie narkie, is daar net, steeds net een narkie. Is nie twee of drie of vier narkies in, nie, is een narkie. Hy het nou maar net sy jasie aangehaad, sy skil aangehaad. Maar as ons hom nou oopmaak, dan kry ons nog steeds net een narkie. Maar die narkie het 'n paar versies of skyfies. So, ek gaan hulle hier los, ek hoop nie hulle trek julle aandag af nie, ek hoop hulle, dat julle so'n bietjie onthou. Iemand moet nou net nie te lis kry vir my narkie nie, die ou wat die lis te kry vir my narkie, kan om na die tyd kom haal. My hande is skoon gemaak. Goed, kom ons los hom so. Goed, so, die gedagte van een vrug met 'n klompie dele, word vir ons in hierdie narkie baie duidelik en baie prakties uitgebeeld of uitgewys.
een narkie, een skul, maar het klompie verschillende versies, skyfies, gedeeltes. Hierdie skyfie is niet meer deel van die narkie as hierdie nie. En as ons hulle allemaal weer mooi tegen elkaar gaan hou, dan is het diezelfde narkie nog steeds met al sy skyfies bij elkaar. En menselijk is het nog nie moontlik om weer sy jasie vir hom aan te trekken of sy skul oor te trekken, maar als dit moontlik zou wees, zou hy net weer dieselfde kon gelyk het. Een vrug, verskillende dele. Nou sê hierdie gedeelte vir ons, hier in vers 24, dat die oomblik wanneer jou ou mens saam met Christus sterf, dan gebeur daar een wonderlijke wonderwerk binnen in jou, dat hierdie ou jakkels binnen in jou, of hierdie ou skerpioen binnen in jou, verlede weekse beelde, word doodgemaak. Die Heere haal jou ou hart van klip uit, Esegiel 36, en hy geef jou een nieuwe hart, en een nieuwe gees, en nieuwe beginsels, en een nieuwe vermoë. Hy kom met sy Heilige Gees, en hy begin jou verander, dat jy iets anders word as wat jy was. Ons het die beeld gebruik van een worm wat een skoenlapper word. As een metamorfose, as een transformatie. Dus is iets wat helemaal anders wordt als wat jy was toen je jou sondige natuur gehad het. Ons het gesê, jakkels kan nie verander in iets anders as een jakkels nie. Maar een worm kan een skoenlapper word. En as ons net daar die beperkte beeld kan gebruik om, as jy die narkie in gedachte hou, dat die Heere al die onkry, die vuil goed uit jou leven uit, en hy maak jou een nieuwe wese, zodat jy een nieuwe vrug kan dra. En die vrug wat jy dra, is nie narkies, of limoene, of perskes, of pruime, of appels nie. Die vrug wat jy nou dra, is die vrug van die Heilige Gees. Die Heilige Gees het nooit ten doel om die leven vir jou swak, of zwaar, of sleg, of moeilik te maak nie. Die Heilige Gees het nooit ten doel om vir jou klomp wette te gee, om jou te bind, en jou net die leven zwaar te maak, en te kyk waar oortree jy wat er wet, en dan moet jy pak slaag kry, of dan moet jy gestraf word nie. Die Heilige Gees kom van die wet van God, dit wat ons nou ook in Exodus 20 gelees het, die woord van God, die wil van God, opgesom in Exodus 20, opgesom in Matteus 22, opgesom in Deuteronomium 6, gegee in Deuteronomium 5, al die verskillende plekke, die hele Bybel, as die woord van die Here, kom die Heilige Gees, en hy verander jou, zodat jy anders daarna kyk. Een worm eet die plant op, waarop hy sit, hy vreet hem op. Een skoenlapper kom sit op diezelfde plant, en bestuif die blommetjies, zodat die plant kan saai, en kan beter word. Al was een skoenlapper eens een worm, het daar iets gebeur dat hij mooi is en dat hij niet is en dat hij iets goed doen en niet opvreet nie. En ek weet, ek wil nou, partij ons ding nou biologie verder, maar die skoenlapper gaan nou weer spinnen. Dit is die cyclus van een skoenlapper en een worm. Ek wil net dat jy met die ding verstaan tussen jy was een worm en jy word een skoenlapper. Jy was iets leliks wat iets moois word. Jy het vernietig en jy begin leven en bou en saai. En mooi maak. Jy was iets waarvoor mense gegril het. En jy word iets mooi wat mense wil sien. En dis wat die Heilige Gees in jou doen. Dis nog steeds dieselfde woord van die Here. Dis nog steeds Godse wet en sy woord en sy wil en sy bepalings en sy verordeninge. Dis die dinge wat hy wil hê ons moet doen. En dis die dinge, ander dinge wat hy in die Bybel vir ons leer, wat hy verbied. Wat ons nie mag doen nie, hy wil nog steeds nie, ons moet dit doen nie. Wanneer die Bybel sê, die wet maak jou dood en die gees maak jou vry, dan beteken dit nie, jy kan nou maar doen wat jy wil en jy kan maar die Bybelse gebooie en wette en woorde oortree, want jy is nou lus en jy is nie meer gebind deur die woord en die wet nie. Dit is glad nie wat hierdie tekst wil sê nie. Hy sê, jou wese word verander. Die mense van die Ou Testament was gebind deur die wet, hulle het niks anders geken nie. Hulle het gedink, as jy die wet nie nakom, dan gaan jy verloor. En dit was uiteindelik maar die enigste manier hoe hulle geloof getoets is en hoe hulle verhouding met God bewys is. Hulle het nog nie die Here Jesus gehad nie. Toe kom die Here Jesus in ons lewens in, vers 24, en hy sterf aan die kruis en ons sterf saam met hom. En nou staan daar een nieuwe mens op. En nou is dit nie meer ons
moet die wet onderhou, want ons dink ons word daardoor gered nie, is ek wil die wet onderhou, want ek is gered. Ek het een nieuwe mens geword. Ek kan nie meer soos een worm op die plant kruip en op die grond kruip nie. Ek is soos een vlinder wat op die vleels van die lig kan zweef, kan dartel. Ek is een nieuwe mens met een nieuwe wese. Die wet van God, die woord van God, moet ons nog steeds 100% hou. Juist omdat ek dankbaar is. Juist omdat ek een nieuwe mens geword het. En die mooie is dat die Heilige Gees kom skryf hierdie woorde op jou hart. Die Heilige Gees gee ook vir jou een aanvoeling tussen reg en verkeerd. Partykeer onthou jy die teks. Partykeer onthou jy die gebod, jy mag nie steel nie. Maar wat maak jy met iets soos dobbelary? Gaan dan nou in die Bybel staan, jy mag nie dobbel nie, daar is hier en daar sulke tekse, maar jy moet hierdie gebooie gaan kyk daarna. Wat maak jy in vers 19 met woorde soos towery? Waar nie in die Bybel staan, jy mag nie towery beoefen nie. Of naaiwer, jaloesie, of skeerings. Jy mag nie so verdeeld onder mekaar wees, dat daar skeering onder julle is nie. Het staan nie in die 10 gebooie letterlik woord vir woord. Daar is nie van, jy mag nie steel nie, jy mag nie dobbel nie, jy mag nie. Hoe pas ons dit toe? Iemand stuur vir my, een week of 10 dae gelede, een WhatsApp, eintlik iemand vir Annelien gestuur, en Annelien vra vir my, so, nie vir my direct gevra nie, sy sê net, iemand vra, Dominee, wat sê jy daarvan om in, ek hoop ek spreek het recht, het crowd one te belê? Nou ja, ek is baie keer bietjie lui om self te gaan navors, soos iemand my iets vra, en ek weet nie, toe skryf ek terug, excuse jongens, ek bietjie stupid of klink of achter die bos is, ek weet nie wat is crowd one nie, verduidelik een bietjie vir my, toe kry ek een baie lang verduideliking, en toe lees ek alles, en die eerste paragraaf sê toe vir my alles, as jy nie weet waarvan ek praat nie, dan waarskie ek jy nou van iets wat iemand nog aan jou gaan probeer afsmeer. Moet nie bekommer nie, is een piramideskema. Behalwe die sonde gedeelte. So die eerste paragraaf sê toe al vir my, Crowd One maak sy geld daaruit dat mense online gaming, dis hierdie Angry Birds en speletjies wat die kinders speel, en online gambling. Dobbelary. So jy belê jou geld in een maatskappy wat sy geld uit dobbelary maak en jy deel net in die winste. Ach, ek het ons nou nie self gedobbel nie. Ek is dis passieve inkomste. Ek het net in een maatskappy belê. Nou kan jy vir my sê, my voorbeeld is verregaande. Dan kom ek toets jou, want onthou die Bybel het ons nou vir ons gesê, daar is nie kleine groot sonde nie. Dis of sonde of is nie. Jy het een goeie vriend, een lekker opel man van school daar af. Hy is een bankrower. En hy sê vir jou, ek kort een lekker vinnige kar. Nou, jy het so'n bietjie kapitaal wat los, en nou sponsor jy hom. Jy borg sy kar. En jy deel in die wins. Ek het nie gesteel nie. Ek het niemand geroof nie. Ek het niemand met 'n pistool teen die kop gedreig nie. Ek is onskuldig. Ek het niks daarmee te doen nie. Ek het net in die wins gedeel. Ek het nie gedobbel nie. Ek het nie een lotto kaartjie gekoop nie, ek het net belê in die besigheid wat geld deur dobbelary maak. Ek is onskuldig man, is passiewe inkomste, troos jouself as jy wil. Dis die eerste fout, sonde is verkeerd. Ga nou by die vrug van die gees kom en by dobbelary ensovoorts. Men sien jy het 'n beginsel, die Bybel gee altyd vir jou beginsels. En jy moet eerlik wees om hulle toe te pas in jou lewe, want die woord van die Here sê ja, of die woord van die Here sê nee. En jy is mens gaan verloor, wanneer jy op 'n plek in jou lewe is, wanneer jy doen, want die woord van die Here sê jy mag nie. Jy gaan dalk seker goed op aarde wen, jy gaan dalk bietjie meer geld hê en bietjie meer ryk word, maar jy gaan nie die vreugde van die Here in jou lewe hê nie, want dit wat jy het en dit wat jy bou, is ontstaan op sand, is nie op God as fondament nie. Die tweede probleem met crowd, een is, dit is 'n piramideskema. En dit het nou in sondag wat voorbij is die koerant uitgekom, dat ek so berig gekry het, dat mense begin nou kla, ek het 1800 rand belê, en ek het vir 3 maande net 5 rand 96 wins gekry. En die enigste manier jy kan geld maak, is jy weer ander mense kry om in te koop, en hulle moet weer mense kry om in te koop, en die arme skaap wat laaste inkoop, wat niks kry nie.
pas op dat jy nie voor die hek staan nie. Ek waarsku, miskien kan die Sondagkoerant my aankla met ek jy gesê het om op 'n sekere plek nie te belê nie, ek weet nie, maar ek waarsku is lidmate en vir u wat daar oor die televisie luister. Kan hulle my daarom nie aankla nie. Dit lyk daarom nie so. Maar as dit sou wees, dan is dit ook reg. Ek waarsku teen iets wat die woord van die Here sê, jy moet nie, jy mag nie. Nou, ek hoop dat u vanmorgen iets begin aanvoel van, die Heilige Gees oortuig jou, en die Heilige Gees leer jou, en die Heilige Gees maak vir jou die woord duidelik, sodat jy begin verstaan, dat God nie vir jou wette gee om jou te bind, en ach, wat een ou partijkie spoiler, en nou mag ek ook weer nie geld maak nie, en nou moet ek ook maar net anders swaar kry. Die woord van die Here beskerm jou teen jouself, en beskerm jou teen wereldse dinge, sodat jy heilig voor die Here kan lewe en jy regtig 'n vry mens kan wees. As jou grootste probleem en jou grootste bekommernis finansies is, is jy een van die gelukkigste mense op aarde. Dis net my getuienis. Iemand vra in die week vir my, hoe gaan dit met jou? Toe sê ek, man, my probleme is van so aard dat 'n 10 miljoen rand inbetaling in my rekening die meeste van my probleme sal oplos. Ek het lekker probleme. Dis net so 'n bietjie geld. Maar verhoudinge, menswees, huwelik, familie, beginsels, Godse woord, om gered te wees, verhouding met die Here Jesus te hê. Dis die goed waarin die lewe getoets word. Dis wanneer die Heilige Gees binne jou begin werk en jou fokus begin sit op die goed wat vir God belangrik is en die goed wat vir jou belangrik moet wees. Jy word 'n nuwe mens wat nuwe vrugte begin dra. Een mens sonder die Here Jesus in jou lewe is een mens wat terugval op jou sondige natuur. Eintlik sê Galasiërs 5 in hierdie vrug van die vlees en die vrug van die gees, sonder om direk die woord bome te noem, gebruik 'n beeldspraak wat eintlik vir ons sê, die mensdom word in twee groepe verdeel. Die wat in die vrug van hulle vlees en hulle menslike natuur optree en die wat die vrug van die gees dra. En ons kan eintlik amper sê, dis twee bome wat hier met mekaar vergelyk word. Die oomblik wanneer jy nog onder die vrug van die vlees of die vrug van jou menslike natuur is, dan kan jy amper sê, dis soos, jy kan nie anders kies as om sonde te doen nie. Jy gaan sê, ek kan nie help nie. Dit kom van self, dit is van nature so, en jy is helemaal reg, is helemaal waar. Wanneer jy bedoel, het kan nie verander nie, dan het jy dit mis, want het kan net verander, wanneer die Heilige Gees van God in jou woon, wanneer die Here Jesus jou mens wees, jou ou sondige natuur laat doodgaan, en jou nieuwe mens laat opstaan. Jy kan verander, jy kan verander, omdat God jou kan verander. Maar wanneer jy in jou natuur optree, in jou aard optree, dan gaan jy altyd foute maak. Dit kom vanself. Ons het verlede week alreeds 'n bietjie daarby stilgestaan. Vanoggend gaan ons na hierdie twee lysies kyk, en ek wil onmiddellik vir u sê, met party dinge gaan party ons meer sukkel en ander minder. Party gaan vir jou meer 'n versoeking wees, as wat ander vir jou versoeking gaan wees, maar die volgende persoon worstel of struikel 'n bietjie meer met die ander een. Het is deel van jou natuur. Jou natuur groei makkeliker op sekere dele as ander. Party plekke kan jy netebome plant, en party plekke moet jy hulle glad nie plant nie. Party plekke kan jy met druiwe boer, en party plekke gaan hulle glad nie groei nie. En as jy 'n indringerbos het, dan kry jy in die Noord-Kaap die swart tak, en jy kry in die Noord-Transvaal die sekelbos. Is nie dieselfde plant nie, maar hy het dieselfde frustrasie op twee verskillende plekke. So, jy gaan sekere dele van die vrug van die gees gaan vir jou makkeliker kom en sê, ag, maar ek is maklik vriendelik, is lekker om vriendelik te wees, maar net nie vir my vrou om geduldig te wees. Iemand anders gaan sê, man, ek het die wêreldse geduld, maar ek is nou nie die vriendelike type nie. So, jy het sekere dinge in die vrug van die gees wat natuurlik vir jou makkeliker gaan kom en ander wat gaan van nature en jou sondige aard gaan uitbly. Net so gaan jy sekere dele van die vlees hê wat by jou makliker bossies groei as by iemand anders. Jy kan oor iemand anders se tuin loer en sê, maar hier is 'n klomp vuil goed, kyk net hierdie vuil goed, maar jy kyk nie watter vuil goed groei in jou tuin nie.
En die mens sien baie makliker iemand anders se vuil goed as jou eie vuil goed raak. Jou nou begin al baie keer vir jou soos blomme lyk. Jy begin al vir 'n verskoning maak en sê, "Ag, baie keer het hy daarom die oulikse ou persblommetjie. Ek gaan hom nie nou al uittrek nie." So dis die vrug van die vlees en die vrug van Godse gees. Die vrug van die vlees is onkruid, is sonde, is verkeerde dade en uiteindelik lei dit tot die dood. Die vrug van die gees is in lyn met die woord van God, met die wil van God. Is gehoorsaamheid aan wat God sê. Vers 23 eindig met die vrug van die gees en dan 'n laaste sinnetjie sê, teen sulke dinge het die wet niks nie. En onthou nou, hierdie afgelope klomp hoofstukke gaan oor die wet. Julle is nie meer onder die wet nie, julle is nou onder die gees. Die wet maak dood, die gees maak lewend. En nou kom hy met die vrug van die gees, en as hy die vrug van die gees afsluit, en sê wat jy nou begin doen wat God wil, hy sê, dan tree jy nie in stryd met die wet op nie. So die wet is nog steeds net so belangrik. Die Nuwe Testament sê nêrens dat iemand nie meer die 10 gebooie hoef na te kom nie. As jy die 10 gebooie of enige gedeelte in die Bybel wil selekteer wat jy dink nie meer nodig is nie, dan moet jy vir jou 'n botteltjie Tippex koop en dit uit Tippex of jy moet die bladsye uit jou Bybel uitskeer en sê ek glo nie dat dit die woord van God is nie, maar dan is jy baie dwaas. Want tree jy soos baie mense in kerke op wat wil besluit wat dink hulle is die woord van God en wat is nie. Maar wanneer jy by hierdie boek, die Bybel bly en die hele Bybel beskou as God se woord, God se waarheid en die leiding van die Heilige Gees geskryf is jy op 'n baie veilige plek, want jy hoef nie jou eie mensheid te gebruik as die maatstaf tussen reg en verkeerd nie. Ek wil hier vanmôre saam met my waarsku. Geen mens moet ooit dink dat jy die dele van die vrug kan kies wat jy dink jy wil dra of kan dra nie. Jy kan nie lettertjies verskoning. Jy kan nie lettertjies op hierdie skyfie sit en sê nommer 1 en nommer 3 doen ek, maar nommer 2 is nie vir my nie. Nommer 1 en nommer 3 is my gawe. Dis wat die Here vir my gegee het, maar nommer 2 is ek ongelukkig net nie in staat nie. My pa was nie so nie, sy pa was nie so nie, sy pa was nie so nie. Dit kom deur die geslagte af. Ek kan nie geduldig wees nie. My pa was ongeduldig, sy pa was ongeduldig. Ons is kwaai mense, ons word nie kwaad nie, ons is kwaad gebore. Die oomblik as jy dit sê, moet jy mooi luister wat jy sê en wat jy bedoel. Al dink jy bedoel dit nie. Jy sê vir die Here, en dat ek net my ander gedeelte bykry, anders kan jy dink ek het halwe narkie. Kom ons pak hom weer in. Weer jy? Ek hoop hy pas nog. Right. Hy lyk amper soos hy gelyk het. Right. Dis wat die Here wil hê. Sê, daar is my vrug, ek gee dit vir jou. 9 dele, ek het nou nie die skyfies getel nie. Maar 9 dele van die vrug van die gees. En jy sê, dankie Here, maar nee dankie. Daai 2. Ek wil hulle nie hê nie. Die Here sê, dis wat ek deur my gees in jou wil werk. Sê nee dankie Here, ek is nie daartoe in staat nie. Ek sê vir u, geduld is nie vir my bedoel nie. Die Here sê vir jou, jy het nie 'n keuse nie. Ek stuur my Heilige Gees om my vrug in jou te werk. Dat jy word wat ek wil hê jy moet wees. Die oomblik wanneer jy keuses maak en sê, ek kan nie, ek wil nie, ek sien nie kans nie, dit help nie, ek probeer nie. Watter deel van die vrug van die gees ook al jy wil kies, wat jy besluit jy kan nie, maak jy God tot 'n leenaar. En jy maak die standpunt om te sê, u is onmagtig,
Die kerk bely, U is almachtig. Almachtig beteken, hy kan vir Lazarus na 4 dae die doodheid opwek. En as die Here vir Lazarus kon opwek, en ons praat nie eers van sy eie opstanding en sy eie verlossing, ek praat net oor sy werkende mensenlewe. As hy ou wat 36, 38 jaar blind was, blind gebore is, nie kon sien nie, sy oë kan oopmaak, dat hy kan sien, kan God jou verander. Ek glo dit. Jy moet dit begin glo. Is die werk van God se Heilige Gees. En jy gaan of Godse werk van sy Heilige Gees teestaan in jou leven, deur 'n fisiese wilsbesluit te neem om te sê, ek kies dat ek nie aan my geduld gaan werk nie, as 'n voorbeeld, een waarmee die meeste van ons sukkel. Ek kies om maklik vriendelik te wees, want dit is vir my maklik, maar ek kies om nie te erken dat my geduld 'n sonde is nie, of my ongeduld. Ek kies om te bly soos ek was, Ek kies om my sondige natuur in my te laat groei. Ek kies om vuil goed reg voor my voordeur langs die paadjie te laat groei, waar allemaal dit sien, en waar allemaal daarvoor die wenkbrou lig, en waar allemaal deur die dorings gehak word, wanneer hulle by my voortuin probeer inkom. Ek laat ongeduld in my lewe toe. Dit kan maar allemaal hak en steek, en klere skeer, en emosies skeer, en menswees skeer. Ek gaan net terugstaan en sê, is nie vir my nie, sorry ouwens, ek het dit nie, ek sien daarmee gebore nie. Luister na jouself, die helfte is waar, jy is daarmee gebore, jy kan nie help nie, dit is deel van jou sondige natuur, dit is waar, dit kom dalk deur jou voorgeslagte, dit is dalk 'n oorgeërfde sonde, wat in jou geslaglyne en jou bloedlyne loop, dit is moontlik, dit is waar, die sondes van die vaders, wat in ons lewens oorkom, dit is oorgeërfde sonde, dit is partykeer aangeleerde sonde in die huisgesin waar jy groot word, jy sien 'n pa dit doen, jy sien 'n ma dit doen, jy sien 'n oupa en ouma dit doen, jy is absoluut reg, dit kom makkelijk, dit kom vanself, dit is aangebore, aangeleer, maak nie saak wat jou verskoning, maar die leen is waar jy dink, dit kan nie verander nie, die leen is waar jy dink, dit kan nie opbou nie, Jy onderskat die krag van God en die lewendmakende werking van sy Heilige Gees in mense se lewens. God het Paulus verander. God kan jou verander. Kom ons kyk die lysie direk. Ek wil net voor ons die lys kyk net my nota sê. As jy sekere dele van die vrug nie het nie, wil ek het beklemtoon, dan is dit jou eie skuld, jou eie sonde, jou eie keuse, jou eie ongehoorsaamheid. As jy vir ons vers 19 weer kan opsit, asseblief. Ek gaan met party dalk 'n bietjie sukkel meer as met ander. Om hulle net vir die deur te trek, maar jy kan saam met my verder daaroor dink. Hier is die hele lys van verkeerde optrede wat beskryf word as die vrug van die vlees. Nou kom ons kyk hoe ons hulle na die 10 gebooie toe kan teruglei, of waar hulle vandaan kom, of wat een van die gebooie ons hulle kan hak. Praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend, onsedelikheid. Sewende gebod. Sewende gebod het alles te doen met seksualiteit ensovoorts. Mag nie egbreek pleeg nie en alle ander seksuele dinge wat die Here verbied of dan toelaat of aanbeveel, kan altyd teruggerlei word na die sewende gebod. Onreinheid. Heel moontlik by die sewende gebod, maar die onreinheid gaan in die algemeen teruggaan na wit wat jou mee vuil maak, sonde. Oneerlikheid, baie keer, dalk die 9de gebod. Losbandigheid, 7. Afgodsdiens, 2de gebod, en die 1ste. Eerste gebod sê, die Here alleen is God, en jy mag geen ander gode hê nie. Die 2de gebod sê, jy mag vir jou geen afbeeldings maak, niks, wat soos hy so afgoderheid, is eintlik een van die makliker is. Towery, precies dieselfde, want in towery, word die hulp van kragte buite jouself gekry om jou te help om dinge te doen wat jy nie kan of mag nie. Vyandskap. Nou gaan jy sien, daar is 'n paar van hulle wat saamloop. Vyandskap, haat, woede. Kom ons laat naaiwer wat so 'n bietjie afgunstigheid is. Kom ons laat hom vir 'n oomblik uit. Maar vyandskap, haat, woede, risies, verdeeldheid, skeuring,
is allemaal naar die 6e gebod. Onthou jy ons het sondag of 2-3 terug naar Matteus 5 gaan kyk, wat die Heer Jesus gesê het, nie net hy wat iemand doodslaan uit die 6e gebod oortree nie, maar ook wanneer hy vir iemand kwaad word. Onvergewensgesindheid, daar is hulle allemaal. As jy dan nou naiwer en afguns na wil gaan kyk, dan en jaloesie, dan gaan dit naar die 10e gebod toe, van jy mag nie begeer nie, en omdat jy afgunstig is, omdat iemand iets het wat jy nie wil hê nie, of iemand in een lewensstaat is waar jy graag wil wees, of wat er kan ook. Dronkenskap. Wonder wat sou jy met dronkenskap doen? Ek het nogals baie gewonder oor dronkenskap, en uiteindelik kon ek met dronkenskap net uitkom by die 2e gebod, afgoderij. Want jy sien die oomblik wanneer jy verslaaf raak aan iets, dan word iets jou baas, dan is jy in sy mag, dan word hy jou God, dan is hy jou koning. Ek het eendag met jou in een redelike lang gesprek gewees, ons het een lang debat gevoer, was een selfoondebat, een WhatsApp debat, maar het was nogals interessante een, wat ek eerst met die persoon een gesprek moes gehad het, omdat die hele familie met my oor hom gesels het en gesê het, hierdie ou drink te veel, hier is een probleem, hy is jonk en hy is verslaaf. En ek het met hom hierdie gesprek begin en hy het net vir my gesê, maar ek is nie verslaaf nie. En natuurlik hou ek van sulke gesprekke en sê, bewys dit. Ek daag jou uit om drank vir 'n maand te los. Hy het gesê, ek hoef dit nie te doen nie, want ek kan dit doen wanneer ek wil. Ek sê, bewys dit. Hy sê, ek het nie nodig om my en jou te bewys nie. En ek vir hom sê, jy kan nie. Ek sê net vir jou, jy kan dit nie vir 'n maand los nie, want hy is jou baas. Hy is nie my baas nie, want ek kan drink wanneer ek wil, soveel is wat ek wil, en ek kan stop wanneer ek wil. Ek sê, bewys dit. En dan beland ons in hierdie sirkel van, ek elke keer sê, bewys dit, en hy wat sê, ek hoef dit nie te bewys nie. Want hierdie ding het sy baas geword. Hy kan nie vir 'n maand sonder drank bly nie. Dit is onmoontlik. Selfde persoon drink vandag nie meer 'n druppel nie. En as hy getuienis luister, en sy verlede luister, en sy eie verhaal luister, en sy groei, en sy verhouding met die Here luister wat gebeur het, dan is dit net 'n wonderwerk wat die Here alleen kon doen. Maar daarom het ek dronkenskap en enige verslaafdheid aan enige kos, of suiker, of alcohol, of verbode middels, of dagga, of wat ook al, kom terug na die 2e gebod, totdat iets het jou baas geword, en jy het iets 'n slaaf geword. 1 of 2, gebod 1 of 2. Uitspattigheid, en al dergelike dinge. Nou, uitspattigheid het ek bietjie mee gesukkel om regtig van hom in 'n gebod te koppel. Uitspattigheid is om oordadig te wees. En dan het ek bietjie gaan wonder oor, wat is die gesindheid van jou hart? Probeer jy mense beïndruk? Het jy 'n swak selfbeeld? Wil jy mense moet raak sien? Of hou jy maar net daarvan dat mense dit moet sien? Of gee jy maar net oor aan goed waaraan jy nie moet nie? Is dit saam met dronkenskap dat dit 'n verslaafdheid geword? Ek sukkel bietjie om hom aan 'n spesifieke gebod te koppel. Maar sien nie wat maak jy met hierdie lys? Die oomblik wanneer die Here met jou begin werk, jy moet in jou lewe kyk, en dit is wat Galasiërs 5 kom doen, is om die 10 gebooie net gewone Afrikaanse taal te maak. Want as jy deur die 10 gebooie nou geluister het, jy moet net die Here aanbid. Ja, is maklik, ek aanbid net die Here. Jy mag nie afgode hê, daar's die beeldjies in my huis nie. Jy mag nie die naam van die Here uitelik gebruik nie. Kry jy daarom al beter reg om die Here se naam nie, maar of jy kan sê nee, ek doen dit nooit. 4, Sabbatdag heilig hou. Ek werk net as ek moet. Wie is die maatstaf van moet? Die Bybel sê, moet nie, mag nie. Eer jou ouers. Hoe praat ek met hulle? Hoe dink ek oor hulle? Maar jy sien, jy gaan makkelijk hier sê, 6e gebod, ek het nog niemand doodgemaak. 7e gebod, nog nooit geskei nie. 8e gebod, ek steel niks van enige iemand nie. 9e gebod, lieg, ek het net wit leentjies. Sien jy hoe makkelijk kom jy by hulle verby, wanneer jy net na die 10 gebooie luister. Maar as jy na hierdie gedeelte gaan kyk, wat die Here dit vir ons gewone Afrikaans maak, dan is die 10 gebooie nog net so belangrik vandag, en het verniel jou nog net soveel, soos 3000, 4000 jaar terug, toe dit neergeskryf is. En die Here waarskei jou, dat dit nie in jou lewe moet wees nie. Wat wil hy in jou lewe hê? Vers 22. Excuse, ek wil net, steeds vers 21. Ek waarskei julle soos julle al vroeër gewaarskei het, wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis kry nie. Hoor jy die waarskuwing? Wil jy teruggaan na die lysie toe? Wie om aan sulke dinge skuldig maak, kan nie hemel toe gaan nie. Hoef.
onsedelikheid, nie net wat jy beoefen nie, wat jy kyk, waarmee jy besig hou, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, wrok, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skeurings, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Moenie as jou lys, jou sonde nie in die lysie is nie. Die lys word wyd gemaak, is amper soos iemand wat iemand aanstel en sê, dit en algemene werkies wat ek kan gee. So die kontrak sluit eintlik jou hele lewe in, dat die een wie dit is, wat dit leef, wat dit doen, kan nie die koninkryk van God ingaan. Kan ek jy gauw vir een oomblik troos, dit sê nie, dat as jy dit al gedoen het, of van tyd tot tyd doen, dat jy weer verlore gaan. Dit gaan eintlik oor jou natuur. Die mens wat in sy of haar vleeslike natuur is, wat jy nog nie voor die Here gebuig het nie, en nie jou sonde herken, en jou sonde belei, en met hierdie swakhede elke dag na die Here Jesus toe gaan, dat hy jou kan was nie. As jy in hierdie sonde volhard, sonder dat daar berou is, en sonder dat daar 'n poging is van herstel en verandering, dan moet jy vanmôre hoor, jy is in jou sondige natuur, en jy is heel moontlik nog verlore. En ek veroordeel jou nie, dis wat hier staan. Maar wanneer die Here Jesus in jou lewe inkom, wanneer hy jou nuut maak en jou nuwe hart gee, wanneer jy kind van God word, dan begin sy Heilige Gees in jou werk, en dan struikel jy nog somtyds, en partykeer doen jy nog van hierdie sonde, maar jy haat dit. Jy word kwaad vir jouself, jy is ontevrede met jouself, want jy weet, hierdie dinge lyk nie soos die Here se gees binne in jou lyk nie, en jy wil hulle uitroei, die onkruid groei weer, maar jy trek hulle uit, en jy spuit hulle met onkruid doder, want jy mag dit nie in jou lewe hê nie, want jy wil die vrug van die gees dra. Dis wat jou onderskei van 'n geredde en 'n verlore mens. Almal doen nog partykeer sonde, maar een geredde mens wil nie sonde doen nie, is nie tevrede met sonde nie, maak ruzie met die sonde in jou leven, dis die enigste ding wat jy mag kwaad wees in jou leven is sonde, dis wat jy moet haat in jou leven is sonde, jy wil dit uitkry, jy werk daaraan om te verander en te verbeter, verlore mens, gee nie om oor sonde nie, verlore mens maak verskoning vir sonde, praat het goed, maak het aanvaarbaar, verdedig dit, hoe lyk die vrug van die gees, vers 22. Die vrug van die gees, daar teenoor, hy skets twee bome, hy sê, hier het u 'n boom, wat appels dra. As jy byvoorbeeld kyk na die vorm van die boom, dan lyk hy meer so, en hy dra sulke blare, en dis die type voeding wat jy moet gee, en as jy mooi gaan kyk in sy draadheid, dan sal jy appelkies aan sy blare vind, of aan sy takke vind. Aan die regterkant het hy 'n narkieboom. As jy na hom gaan kyk, dan lyk hy so, sy kleur is so, dis die type voeding wat hy moet kry, dis die plek waar hy groei, en as jy in die winter onder sy blare gaan rondloop, onder sy takke gaan rondloop, dan gaan jy 'n vrug kry, en as jy hom skil, dan lyk hy so, soos 'n narkie. So jy het die vrug van die vlees, die vrug van die gees daar teenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, soos om te help, om te sorg, om te gee, om te deel, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. As jy na hierdie 9 dele, hierdie 9 skyfies van die vrug van die gees gaan kyk, gaan jy nie een van hulle kry wat iewerste 'n moontlikheid het van konflik met die 10 gebooie nie, of met enige ander gedeelte in die wet van God, of in die woord van die Here nie. Want dit is God se hart. Ons praat baie keer van die algemene gawes van die gees en die besondere gawes van die gees. Die besondere gawes wat God in jou werk is, vir die een gee hy prediking, vir die ander een gee hy leierskap, vir die ander een gee hy vertroosting. So het ons verskillende gawes wat die Here vir ons gee. Almal kan nie preek nie, almal kan nie leiers wees nie, almal kan nie, noem maar die, gaan kyk weer in 1 Korintiërs hoofstuk 12. Die spesifieke gawes, wat die Heilige Gees vir spesifieke mense gee vir 'n spesifieke doel.
Allemaal het niet dieselfde. Maar die algemene gave, dit wat God zijn Heilige Geest in al die kinders van God wil werken, krijg ons onder andere hier in Galatiërs 5 vers 22. Dit is waar ons gemeenschappelijk moet wees. Als onze klomp christenen in een christenboord is, soos een klomp narkiebome in een narkieboord, dan kan partij bome een beetje langer is ander wees, partij kan een beetje ronder is ander wees, partij kan een beetje jonger is ander wees, partij kan dalk een beetje teruggesit is dier die rij, partij kan dalk een beetje siekte onderlede gehad het. Maar as iemand in die boord instap, wat narkies ken, sal hy by elkeen van die bome voorbij stap en sê, ek weet hier is een narkieboom, want ek sien in hom die vrug van die geest. En ek weet, hier is een narkieboom, en hier is een narkieboom, hier is een christenboom. Hierdie is die vrug van die geest, wat ons onderskei van die rest van die wereld. Wat vrug draai. As het vir jou moeilik is om die vrug van die vlees te toets, toets jou dan aan die vrug van die geest, in vers 22. Liefde is nie een emosie nie, is een werkwoord. Julle moet mekaar lief hê. Vergewe is nie emosie nie. Julle moet mekaar vergewe. Nie wanneer jy so voel, of wanneer jou emoties op die punt kom, wat jy gereed voel om iemand te vergewe nie. Dis opdragte. Jy moet vriendelik wees. Jy moet goedhartig wees. Die vrede van God gebeur binnen in jou. Dis die vrug van die Heilige Geest, wanneer jy Godse kind is, en jy kom in situaties op aarde, wat jy niks aan kan doen nie, niks kan verander nie, niks kan keer nie, en jy het hier die vrede van God in jou. Ek hoor het dikwijls wanneer iemand gediagnoseer is met een vreselijke ziekte, wat sê, ek is bang, ek is benauwd, ek is onzeker, ek weet nie wat kan toe nie, maar ek het net hier die rustigheid, hier die kalmte binnen my, hier die vrede binnen my. Dit is Godse werk. Jy kan het nie self heen nie. Ek is op een moeilike plek in my leven. Finansies is deur mekaar. Die werksplek is deur mekaar. Die toekomst is deur mekaar. Maar ek het net hier die vrede oor my, want ek weet God is in beheer van my leven. Mens kan het nie heen nie, iets wat God gee. Gaan kyk weer dier die lys. Gaan stap so'n bietjie dier jou eie boord, en stop onder jou eie boom, en dan kyk ek en jy bietjie die vrugte dier. Here, ek dra nog te min vrug, maar ek wil so graag, ek het vanmorgen in die boord kom stap, ek het vanmorgen die handleiding van die tuinier gekyk, en ek sien, dit is die vrugte wat jy in my wil hê, en dit is die vrugte wat ek kan dra, en Here, ek gaan hier uitgaan, en ek gaan probeer, en snoei my reg, wanneer daar willelote groei, verander my, maak my, jy is die tuinier, asseblief Here, verander my, ek is baie keer op my knie, wat ek vir die Here sê, Here, U kan alles, en U kan enig iets, U is die Almachtige. En ek is vast oortuig, dat as God my wou volmaak, net verander, dan kan hy dit net so gedoen het, dan kon hy my gedwing het, om sekere dinge te doen, en hy kon net my ander goed weggevat het, sodat ek nie kon gekies het om sonde te doen nie. Ek glo God kon dit doen, maar hy doen dit nie, want hy begeer een verhouding tussen my en hom. Hy wil hê, dat ek moet hier die keuse maak, om te sê, Here, ek wil nie regeer nie, U moet op die troon van my leven wees. Elke ding staan ek terug. En dan bid ek in die morgen en sê, Here, help my om die gevaar van selfregering te sien. En dat ek nie myself op die troon sal hê nie, maar dat ek in alles vir U sal vra. Ek kry dit reg wanneer ek voor groot dinge en voor moeilike besluite en voor beradingssessies wat ek weet, my raad is maar min te bid, Here, ek pleit by U wysheid, en ek pleit by U woorde, en ek pleit dat U my sal help om stil te bly, wanneer ek net moet hoor, en wanneer ek iets moet sê, dat het nie die koninkryk en iemand sal vernietig nie, maar sal bou. Maar ek vergeet baie keer om het oor die gewone ding in my eie leven te bid. Jy kan Christenboom wees, wat die vrug van die geest dra. Kom ek en jy hoor vanmorgen opnuut, dat ons kan beter, ons kan meer, ons kan soos een narkieboom vol narkies wees. En as iemand van ver af oor een bult kom, en die gemeente sien, dat hulle net oranje sien, die hele boord vol vrugte sien,
of as daar een boom staan, dat hy nie soos 'n groen boom sal lyk as hy in vol vrug is nie. Want dis mos die wonderlike ding van 'n narkieboom. Of 'n limoenboom, as hulle vol vrugte staan. As jy so van ver af aankom, hy het nog steeds al die blare wat hy in die somer gehad het. Maar jy sien net die kleur. Jy sien die vrugte. Mag ek en jy so vrug dra, dat ons getuienis van die Here Jesus in hierdie wêreld sal wees, en dat mense versadig sal word wanneer hulle van hierdie vrug in ons lewens eet. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons kom bely vanmôre voor U, dat ons nie kan nie. Ons kom bely voor U, dat ons onmagtig is om te verander. Ons kom bely vanoggend voor U, dat ons nog te veel dorings en distels dra, nog te veel onkruid, en dat ons nog te veel van onsself in hierdie wêreld adverteer. Dankie dat U ons vanmôre beloof dat wanneer U Heilige Gees in ons werk, dat U ons verander. En nou kom bely ons vanmôre, Here, ons wil so maklik self die leisels oorneem, die stuurwiel vashou, die regeerposisie in ons lewens hê, maar ons bely vanmôre, ons kan nie, maar U kan. En daarom sê ons vanmôre, Here, ek wil nie self besluit nie. Tyd die beheer van my lewe oor. En dat ek saam met Galasiërs 5 vers 16 en vers 26 kan sê, vers 25 kan sê, as ek dan deur die gees lewe, dat die gees ook my lewe en my dade beheers, kom beheer my, asseblief Here. In Jesus' naam bid ons dit. Amen. Die van die wat nou by die huis dalk u offergawe, u dankoffer wil oorbetaal is baie welkom. Die van die wat hier by die kerk is, die ek hou aan sing vandag. Die van die wat wat hier by die kerk is en die dankoffer hier by die deure ingooi, mag die Here vir u in die hart oortuig soos wat u dit vir hom sal gee. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Heilige Gees is met elke een van u. Amen.